Belangrike faktore wat ons oortuig het dat hierdie ooreenkoms noodsaaklik is. Die eerste een is die kwessie van veiligheid van die studente en van die personeel. Die tweede een is die belangrikheid dat die akademie moet oop moet aangaan, die universiteit moet oopmaak. En die derde een gaan daaroor dat die huidige taalproses moet hersien word. Die hele projek om Afrikaans af te skaal moet vervang word met 'n veelpartytjie waar alle partye teenwoordig is en waar almal hulle insette kan gee. Ons glo dat Afrikaans as grondwetlike erkende taal nog steeds deel van die akademiese toekoms is. Historically, one would not have expected the two organizations to come together. What necessitated this? Ek dink in die breë is dit vir ons almal 'n belangrike besef dat ons kan nie toelaat dat klein groepe radikale elemente ons universiteite skaak en teen die grond dan weet bestuur nie. Dit is vir ons belangrik dat die gematigde meerderheid wat net vrede wil hê, wat wil hê dat ons universiteite moet aangaan, wat wil hê dat ons studente moet 'n geleentheid kan kry om goeie kwalifikasies by goeie universiteite te verwerf, dat daardie gematigde meerderheid rondom die middelgrond vergader en dan met mekaar ooreenkomste sluit sodat ons universiteite weer kan aangaan. There are other organizations.